aansluit, die saligsprekinge en toe die bergpredikasie met Jesus het gespreek, Jesus het gepreek, hy het geleef soos iemand wat gesag het, autoriteit. O, dis 'n lelike woord. Ek hou van gesag. Soos iemand wat gesag het. Met alle woorde, mens kan hom maar op sy woord neem, wat hy sê is waardig, dis geldig. Dit is so. En ons gaan, ek wil 'n tydjie stap nou, maar hoe leef mens onder gesag? Ek het geweet hoe om onder gesag te leef toe ek in die weermag was. Daar het jy nie 'n keuse nie. Jy moet onder die gesag lewe. Maar dit is nie gesag wat jou noop, jou nader trek om onder dit te wil leef nie. Weermag gesag is jy moet, jy het nie 'n keuse nie. Jesus se gesag is anders en ek wil eers 'n bietjie daaroor praat. Ons het weggespring laas week en die week voor dit met 'n reeksie oor lewe onder God se gesag. Nou in Handelinge 17 vers 27 wys Paulus ons, hy het gesê dat hulle die Here kon soek of hulle miskien kon aanraak of vind, al is hy nie ver van elkeen van ons nie. Ons is vir 'n rede gemaak. Hoekom? Dat ons die Here kan soek. Hy is nie ver van ons. Dit voel soms so, maar die Here het ons doel gemaak en dit is dat ons en God by mekaar kan uitkom. Dit is hoe dit was voor Adam en Eva gerebelleer het in die tuin van Eden, in die paradys. Hulle en God het in die aandwindjie kan jy jouself voorstel om saam met God in die aandwindjie te kan wandel. Wow! Dis die doel van ons skepping, dis hoekom God die mens gemaakt het. En ek het so bietjie gaan kers opsteek by Dr. Frank Moore. Hy is een van ons Nazarener geleerdes en hy is in beheer van die dinge op die algemene distriks, op algemene kerkvlak althans. En hy het 'n paar goed wat hy uitlig hierso, so ek gaan 'n bietjie aan sy deur klop, ek het by hom gaan kers opsteek en dan ander dinge ook. Maar hy wys dat ons is so doelgerig gemaak. God het ons doelgerig geskape. Ek weet nie van jou nie, sê hy. Maar ek was nie iewers een of ander blok wat uit 'n moeras uitgekruip het en toe gemorf het nie. Ek kry nie 'n Afrikaanse woord vir morf nie. Ek het gaan soek. Toe sê ek gemorfeer, maar daar is nie so 'n woord nie. En toe word jy 'n eensellige diertjie en toe word jy 'n dier en word jy nee. Nou moet ek sê, partykeer lyk Caleb, my kleinse, asof hy uit 'n moeras uitgekruip het, nee? Maar hy het nog steeds nie gemorf nie. Nee, God het ons gemaak en hy het ons doelgerig gemaak. Daar's 'n plan, daar's 'n rede hoekom God ons gemaak het. God het 'n plan vir jou lewe. En dit is waar die lewe onder die gesag ding inkom. God het 'n plan waarom hy ons gemaak het, nee? Hy maak ons homself aan ons bekend. As jy jou oë en jou hart en jou ore oopmaak, in die natuur, in die woord, sien jy God, ervaar jy God. Daar is niks so mooi soos ek wat in die oggende vroeg in die tuin wandel, in die tuin loop en my blomme blom en ek is so ongelukkig, ek het 'n wintervarkoor, maar die ryp het hom gebrand. Net toe hy nou begin uitkom. En jy stap dan, daar is nog dou op die blare en die blomme blom en die voel sing. Dis so mooi, God wys homself aan ons daardeur, in die natuur. God het ons gesoek, lang voor ons na hom gesoek het. Die oomblik toe Adam en Eva in sonde geval het, het hulle gehoor, Adam, waar is jy? En dan God wil hê, ons moet in 'n daaglikse persoonlike verhouding met hom lewe. In diep, soos wat ons in Johannes 14 tot Johannes 17 lees. Gaan lees Johannes 14 tot 17, veral Johannes 15, waar Jesus dit vergelyk met 'n loot en 'n wynstok. God wil hê ons moet innig met hom lewe, in 'n liefdesverhouding. Hierdie verhouding, en dis die volgende ding wat hy wys, vervul die diepste, die grootste verlange, dit wat jy na smag, vervul God in elke mens se lewe wat na hom toe kom. En dis die rede vir ons bestaan. Dis waar dit begin om onder God se gesag te leef. Dit is onder die gesag van God lewe. Nou ons het die afgelope 2 weke al 2 goed gehoor. Die eerste ene, dat God vereis hierdie lewe van onder sy gesag leef vir ons.
Dis sy vereiste vir ons. Ons kan nie anders nie. As ons God se kinders wil wees, moet ons onder sy gesag lewe. Dis 'n vereiste. En dan laas week het ons gehoor, jy's nie sleg genoeg dat God jou kan afskryf nie. Niemand op aarde was al so sleg dat God hom nie meer wil hê nie. Ons het dit laas week gehoor. God sal nie vir ons sê nee as ons na hom toe kom nie. Nou, ons gaan nou verder gaan met hierdie dinge. Ons gaan kyk, hoe lewe ons onder die gesag? Jy het al laas week vir God gesê, jy wil sy kind word. Want die enigste vereiste vir om onder die gesag te lewe, om hierdie reis saam met ons nou te begin meemaak, wat die Here op my hart gelê het, is, jy moet 'n wedergebore kind van God wees. Met ander woorde, jy met jou hart en jou lewe alles aan Jesus te vertrou het. Dis die enigste vereiste om saam hierdie reis te begin. Jy het al laas week gesê, Here, ek het gehoor wat Pieter sê in daai video. Ek het gehoor dat ek kan nie kind wees, ek is nie te sleg nie, U wil my U kind hê. En jy het al gesê, Here, maak my U kind. Of jy is lankal 'n kind van God. Jy het al tot bekering gekom en jou hart vir die Here gegee toe jy 'n kleintjie was. Soos ek was 13, dink ek. Ek kan nie onthou nie, want dit was by die paaskamp. En as die paaskamp vroeg was, dan is dit voor my verjaarsdag gewees. Maar ek was nog jonk. Toe ek my lewe vir die Here gegee. En nou sê ons nog maar, dinge werk nie so lekker nie. Hierdie goed wat jy nou genoem het van onbekend maak, en ek het God gesoek, en God soek my, en ons leef, dit werk nie in my lewe uit nie. En dit is wat ons nou wil stap, hierdie pad wat ons wil stap is, hoe kan ons op die plek kom wat Christenskap in my lewe uitwerk? Onthou wat het Paulus gesê in Efesiërs 2 vers 8 en 9, hoor hierop. Ons is uit genade gered, met ander woord, God het ons gered, ek kan myself nie red. Ek kan myself nie bekeer. God doen daar die werk. Ek bekeer myself in die sin dat ek die rug op sonde draai en God begin volg, maar hy doen die verandering werk in my lewe. Hy maak my nuut. Hoor hierop. Luister mooi. Uit genade is jy gered deur die geloof en dit nie uit jouself nie. Dit is 'n gawe van God. Nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. God doen dit as ons hom vra. Dis die wegspringplek. Dis waar ons begin, nê? Nou, as jy dalk nou, ek sê nou spesifiek vir die ouens wat YouTube kyk of julle wat hier is ook, as jy nou hierdie boodskappe gemis het van die afgelope 2 weke wat nou ons wegspringplek was, dit is op YouTube, jy kan dit op die kanaal gaan kyk en aan die einde van die video as jy nou die video kyk, is daar 2 skyfies wat vir jou verduidelik hoe om 'n kind van God te word. Kyk daarna en dit kan jou dalk help om meer te begryp. OK. Of gaan praat met jou dominee of jou pastoor of kom praat met my, bel my, maar dat ons op die regte plek is dat ons saam kan wegspring. Dit onthou dit net. OK. En dan kan ons begin stap op hierdie pad van hoe lewe ek onder God se gesag? Nou wil ek hier begin en dis my teksvers vanoggend, Matteus 11 vers 28 tot 30 wys vir ons hoe lewe ons onder God se gesag. Hoor nou God daar, hoor nou nie. Hoe was dit nou? Daar is dit. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. Dis die versies wat vir ons wys wat dit beteken om onder God se gesag te lewe. Hierdie boek van Dr. Moore wat ek gelees het, hy praat van vryheid in Jesus Christus. Om onder sy gesag te leef, maak my vry. Wow! Nou wil ek hê julle moet 'n bietjie mooi luister hierson, nê? Al wat ek hier oor praat, dis die boek van Dr. Moore, die wat ek vir jou van vertel het, Roan. Dit is uit my stilte tyd uit. Dit is tydens preekvoorbereiding. Ek het 'n wonderlike pad die afgelope tyd saam met God geloop. Nie omdat ek vreeslik special is nie. Wat gebeur het is, daar op my hart hierdie smagting gekom van, ek wil onder God se gesag leef. En ek het vir die Here gesê, ek kan nie uit myself nie, ek is 'n flop, ek is soos Petrus, ek maak net droog en maak net foute so ver as wat ek gaan. En ek kry dit nie reg om onder die gesag te lewe nie. En toe ek in die college biblioteek gaan krap vir boeke vir klas, en toe kry ek die boek so paar maande gelede.
En hy het gehelp om dinge net vir my duideliker te maak. Hy is 100% op die Bybel gebaseer. So my preek vanoggend is 'n bietjie anders as normaalweg. OK, en dan vir die volgende paar weke. Nou, kom ons vra die vraag, hoe kan ek die lewe weer leef waarna ek so smag? Hoe? En die eerste vraag wat jy jouself moet vra is die volgende. Wys ek groei? Toon ek groei in my lewe saam met God? Kom ek nader aan hom? Leer ek? Leef ek al hoe inniger saam met God? Toon ek groei? 1 Petrus 2 vers 2 sê, verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord, dat julle daardeur kan opgroei. Met ander woorde, Petrus sê, hier is die fondasie van om onder Godse gesag te begin leef. En hier gaan ek die melk kry om te kan groei. En hy Paulus praat en Petrus praat, hulle praat oor kind, met kinders van God wat gestagneer het, gestagneer het. Dinge is nie meer soos het was nie, hulle het op 'n plek gekom, die dag toe hulle harte vir die Here gegee het, was al oeh en ah, en dit voel of jy so 3 voet boek aan die grond zweef, so wonderlik is alles, maar uiteindelik taan dit so bietjie in, en dit werk nou nie meer so lekker nie. En dit is waarvan ons praat hier. Wat gebeur nou as jy op daai plek kom waar dit nou taan? Daar is nie meer groei nie. Jy voel nie meer naby aan die Here nie. Hy is nou weg, hy is ver. Ek gaan aan met my lewe, ek gaan werk toe en dinge werk nou nie meer uit nie. Wat nou as ek op daardie plek gekom het? Julle weet ek is lief vir tuin maak. Nou ek het laas jaar 2 malvaplante in my tuin geplant. Een aan die kant van die tuin en een aan daai kant van die tuin. Ek het albei gelyk die stiggies gehad, ek het albei gelyk gesit, laat hulle bietjie wortels skiet, ek het albei gelyk in die grond geplant, dat hulle begin groei. Maar die een, aan die een kant, aan die ooste kant van die tuin, het wonderlik gegroei, net so bos geword. En die ander een, hy het 3 sulke goedjies gekry met stingeltjies, met 'n paar blaartjies en daar te gebly was net so groot. So. Hy het nie verder as dit gekom nie. En ek weet nou regtig tot vandag toe nie, hoekom nie. Daar's nie vir my 'n verklaarbare rede waarom het die een malva so wonderlik gegroei en waarom het die ander een basies gestagneer nie. Ek weet nie. Het ek op die verkeerde plek geplant? Is die grond dalk nie vrugbaar genoeg aan daai kant van die tuin nie? Wat nie vir my sin maak nie, want my tuin is nie baie groot nie. Maar iewers het iets veroorsaak dat die een plantjie stagneer. En dit gebeur in kinders van God se lewe ook. Sommige van ons kom op 'n plek en jy groei en jy blom en jy as mense jou nie keer nie, neem jy die hele tuin oor. En ander ouens kom op 'n plek en hy groei glad nie, hy het 'n bietjie begin groei en daar is hy nou daar. Net so klein en ou plantjie en hy stoei om net voort te gaan in die lewe. Dokter Moore wys ons 6 goed wat noodsaaklik is om te groei. Die eerste een wat hy vir ons wys, 1. Bou jou lewe op jou geloof. Met ander woorde, maak jou geloof die fondasie van alles in jou lewe. Maak seker dat wat jy leef is gefundeer, is gebaseer op dit. Soos Petrus sê, hier is die workshop manual soos ek altyd sê. Vir my geestelike lewe. Bou jou lewe op die woord. Maak seker jy deel in die dinge wat groei skep. Bid. Hoe gereeld bid ons? Ja, maar ek bid nou as ek teen die plafon vas en dit my betekenisloos. Ek sê rympie op en af gaan werk ek of ek gaan slaap ek. Ek het geleer om my geval. Ek skryf my gebede neer omdat ek nie omdat ek baie keer soms gesukkel het om te bid. Nou is dit 'n gewoonte wat vir my werk. Jy tik, is dit reg? Ja, sy stuur eintlik e-mails vir God. Maar wat help dit jou? Dit help jou om jou gebed te fokus. Lees Bybel. As mens nie die Bybel lees nie, gaan jy nie groei nie. Dis logies. As jy jou gesonde verstand gebruik, maak dit sin. Hoe leer God ons? God leer ons deur sy woord. Hou stilte tyd. Ja, maar my stilte tyd is net 5 minute. Pieter, jy het nou nie gepraat van jy
Maak nie saak hoe lank is jou stilte tyd nie. Doen dit net in begin en God sal jou lei en leer. As dit 5 minute is wat gehalte tyd saam met God was, is dit goed. My stilte tyd is soms 5 minute. Dan kom klop iemand aan my deur, dan moet ek nou maar opstaan en iets gaan doen. Maar ek maak seker ek het 'n vaste tyd. 5:30 in die oggende spandeer ek tyd saam met God. Punt. En op 'n naweek is dit 7:00. Kom kerk toe. Gaan selgroep toe. Dit help nie. Ek weet van iemand wat ek hulle eendag gebel het, ek wil graag by hulle huisbesoek gedoen het. Sê hulle vir my, nee, moenie jy bekommer nie. Ons kyk maar kerk so op die rusbank. En hulle wou nie ek moet na hulle huis toe kom nie. Ja, dis moeilike tye. Ons sit in tye waar daar grendeltyd is en 'n aansteeklike siekte die hele wêreld vol is. Maar as jy moet soek vir tyd wat jy kan met God spandeer as gemeente, saam met broers en susters. As jy in Handelinge 1 gaan lees, daar staan nie, hierdie ou was in sy bokamer en hy het alleen gebid, en daardie ou was in sy bokamer en hy het alleen gebid, en so aan nie. Daar staan, hulle was eendragtig by mekaar, en hulle het God gesoek in gebed en smeking. Dis noodsaaklik dat ons by mekaar moet kom, dat kerk toe moet gaan, bid hier toe, selgroep toe. Wees deel van die gemeente. Luister goeie Christelike musiek. Ja, almal is nie lief vir musiek nie. Ek weet dit. Jy kry mense wat hy kan 'n bietjie luister en dans asseblief uit genoeg haar daarvan. As jy nie van die musiek hou nie, luister soos Roan, jy luister gereeld op Radio Kaapse byvoorbeeld na Dr. John MacArthur. Wat sê dit? Bou jou lewe op die dinge wat jou gaan help groei. Lees goeie boeke. As jy nie, jy kry mense wat nou net nie 'n boek wat 'n leerboek is kan gelees nie. Gaan lees Francine Rivers se storieboeke. En groei. Die tweede ding wat hy sê, maak God deel van jou daaglikse lewe. Praat met God deur die dag. Dis nie weird nie. Ek praat baie keer, mense gaan dink ek is regtig nie lekker buis nie, want ek praat in die voertuig as ek alleen is, baie keer hardop met die Here. Nee, ander ook by my verby. Kyk, hy praat met homself. Nee, he? Ek sê nie jy moet doen wat ek doen nie. Maar maak tyd wat jy met God spandeer. Praat met hom. Bid in jou gedagtes. Gesels met God. Sê vir hom, dankie vir my mooi varkoor wat blom. My varkoor was vir my a blessing. Ek het hom so gedoen. Jy wil hom terug hê. Nee, jy kan nie my varkoor terugkry nie. Ek het by Hadi blom bol gekry. Verstaan julle? Spandeer tyd met God. Pas dissipline in jou lewe toe, is die derde ding. Maak seker jy het 'n vaste tyd vir stilte tyd. Dit gaan gebeur dat jy dit een oggend nie kan doen nie. Jy moet iemand by die lughawe gaan haal, of wat ook al. Maar maak seker jy het vaste tyd vir stilte tyd saam met God. Pas dissipline toe in jou lewe. Ek het byvoorbeeld, hoor nou hier, op die internet, het ek solitaire gespeel. As ek nou niks het om te doen nie, so vir 5 minute op 'n slag nie. Toe kom daar advertensies op, ja, dobbel, en doen die, doen daai, al sulke goed hier aan die kant. Wat doen ek toe? Toe hou ek op. Want hier op haar tyd gaan die duivel vir my sê, try dit net man, kyk wat gebeur. En dan gaan klik ek daar. Toe hou ek op, want ek het gesien, ek moet dissipline in my lewe toepas, met 'n simpel ding soos solitaire speel. Volgende ding, hoor hier, gee jy jou finansies vir die Here? Het jy 'n begroting waar volgens jy werk, wat jy seker maak, daar's dissipline in jou finansies? Tydsbestuur, eerlike besigheid doen. Alles is dissipline wat jy toepas sodat jou lewe volgens God se standaard gaan wees en jy onder sy gesag leef. Leer om in God se krag met daaglikse omstandighede te deel. Ons begryp nie altyd wat God doen nie. Ons verstaan nie altyd God se plan nie. Maar gee dit vir hom in lewe en vertroue dat wat gaan gebeur, sy wil sal wees. Ons het vir Marleen gebid toe sy 'n babietjie was, 1, 2, toe haar voetjie so gestaan het wat sy so amper haar enkeltjie aan die binnekant amper aan die grond geraak het. En die dokters het vertel van uisterpenne en goed wat in die beentjies moet kom. En ons het gebid.
en die Heere het al gezond gemaakt. Baie jaren later het ons gebid dat die Heere my ma moet genees van kanker en hy het dit nie gedoen nie, hy het haar weggevat hemel toe. Hy weet die beste. Hoekom het hy die eerste keer nou dat die gebed daar werkelijk beantwoord? Ons kan sien, nou goed is recht. Hoekom het hy die tweede keer nie ons gebed beantwoord soos ons gewen nie? Ons weet nie. Maar hy is in beheer. God weet precies wat is recht in ons levens. En my ma is vandag in die hemel. En sy sing in die koor. Gee jou verlede oor aan God. Allemaal van ons het geraamtes in die kas van voor ons tot bekering gekom het. Partij is klein geraamtekies, partij is al groot geraamtes. Dit maak nie saak nie. Gee dit vir God. Jou mislukkings, jou foute, jou verkeerde keuses, sonde wat jy daar gedoen het, omstandighede, teleurstellings. Gee dit vir God en los dit daar. Die sesde ding wat Frank Moore sê is, stel jouself oop vir hemelse prioriteite. As jy daar ander vyf gedoen het, stel jouself oop, sê Here, hier's ek, ek wil soos 'n loot in die wingerdstok wees. Ek wil een met u wees, kom en voed my en leer my wat belangrik is. Met ander woorde, ek wil onder Godse gesag lewe. Ek wil in daar die juk trek wat God nou van gepraat het. Jesus sê dan daar juk is saag en die las wat jy moet trek is lig. Hy sê daar is rus onder sy gesag. Jy sê dan nou vir my, Pieter, jy het nou hierdie klomp goed opgenoem. Ja, dis vir jou makkelijk, Pieter, dis dat jy is 'n predikant, jy doen dit elke dag in jou werk. Nee. Oom Liebenberg, wat ek geken het, was 'n bouwer, hy het stene gelê, maar hy het hierdie waarheid geken. Oom Andries Oosthuizen was 'n persoon wat net graad 6 gehad het, en hy was 'n boer, en hy het die water voer, onderhou waar hulle die plot is water gelei het. Dit was sy werk, maar hy het hierdie waarheid geken. Nie een van hulle predikante nie. Hierdie is vir almal van ons. So vanoggend met ou vir die Here sê, Here, ek het nie die groei wat noodzakelik is nie, help my, ek wil dit hê. Miskien sê jy, ja, maar in my lewe, daar is drama in droomland. Pieter, jy leef in 'n droomwêreld. In my lewe is daar drama in daardie droomland. Matteus 14 vers 31 sê, Markus 14 vers 31. Dis nou Petrus hierdie. Maar hy het nog baie meer aangehou en gesê, al moes ek saam met u sterwe, ek sal u nooit verloon nie. Het Petrus die Here verloon? Ja, sommer 3 keer. En iets wat ek nog nooit besef het nie, hoor net hier, onthou al die disippels was daar. Net so het almal ook gesê, hier staan al hierdie volgelinge van Jesus, die disippels en al die ander mense wat altyd saamgetrek het op moontlik, en die hele klomp sê, ons sal u nooit verloon nie. Jy sien, hulle is op die plek wat hulle in hulle eie krag en hulle eie vermoëns daarop staat gemaak het. En daarom het Petrus en sy vriende gesê, nie ek nie, check my. Ons is sê so makkelijk, typies Petrus, ons ken hom ons, nie? Maar allemaal het dit gedoen. Wat sê dit? Ons allemaal kom baie keer op plekke wat ons ook sê, nie ek nie, check hier, ek is sterk in Jesus, ek kan, ek weet hoe. Maar ons focus is verkeerd, dis op myself, op my eie Christuskap, op my eie kraag, op my eie heiligheid, in plaas van op God. En dis wat Petrus hier oorgekom het. Ek wonder net, as ek nou na die geskiedenis van die disippels kyk, nie? Die dag toe Jesus hulle geroep het, nie? Daar staan Petrus by sy boot, hy het 'n besigheid, hy vang vis, hy verkoop vis, hy het boot uit, mense wat van werk. Jesus sê, kom en volg my, hy los als net so. En Johannes en Jakobus doen dieselfde. Haal los die boote, hulle gaan. En hulle leer Jesus ken. En alles is wow, en alles is wonderlik. Hulle leer loop so, 3 voet boog aan die grond, so lekker en wonderlik en vol seën is alles. En hulle loop hierdie pad 3 jaar. Dink julle na 3 jaar was alles ook nou nog so vol seën? Ek dink nie so nie. Ek dink dat die tyd gekom wat daar routine begin inkom het in hulle lewe saam met Jesus. En miskien is dit asof die wow dalk 'n bietjie verlore gegaan het. En daarom was Petrus so op homself gerig en daai dag gesê, nie ek nie.
Want die innigheid om met God te wandelen, het so 'n bietjie verlore geraak, en Petrus het na homself begin kyk. En ons doen baie keer dieselfde ding. Het ons nie dalk ook goed begin, en alles in die begin was niet en goed en vars en lekker nie, maar nou is daar drama in droomland. Die bitiere was lekker, nou is dit, ach nee, nie alweer bitiere nie, ek is nie lus nie. Of kerk toe, weet jy hoe koud is die kerkbank soos kunstleer? Ek wil nie daar sit nie. Het jy al gevoel hoe so koud is die kerk? Ek weet nie wie is die ingenieur wat om beplan het, maar die son skyn nooit in hom nie. Nee, man, ek verstaan, hierdie kerk is so koud. Het soos blare wat in herfst val, draai die seisoen. Net so draai die seisoen in ons geestelike lewe ook soms. Het jy geweet, daar moet een winter wees, sodat daar weer een lente kan wees? Daar gaan tye kom, wat jou, een financiële transactie van jou bezigheid gaan nie deur. En jy voel moedeloos. Iets wat jy beplan het vir jou lewe, toekomst, het nie uitgewerk nie, en jy raak moedeloos. Dis een herfsttyd in jou lewe, blare val, want die seisoen draai, want God is in beheer. Ek sê nog altyd, dankie vir die koue. Die koue sê vir my, God is nog steeds in beheer. Nou kyk jy terug, en sê jy, ek weet nie hoe dit gebeur nie, ek verstaan nie wat dit gebeur nie, ek kan nie my vinger daarop leen nie, maar iets is nie meer soos het was daai tyd toe ek tot bekering gekom het. Daar is iets weg. Dit is nie noodwendig wat daar fout is nie. Hoor nou hier, dit kan net routine wees, dit is normaal. Ek het Lalida as 31 jaar getrouwd. Ek sê julle nou, ek is baie liever vir as die dag toe ons getrouwd is. Is daar routine in ons leven? Ja. Is dit soms vervelig? Ja. Is daar goeie tye? Wow, yes! Ons het gister so lekker saam met die familie gekuier. Die lekkerste is ek en sy met die kleintjies van ons kan speel. Dis 'n blessing. Is daar routine? Ja. Maar ek is nog steeds net so lief vir haar en baie meer as die dag toe ons begin het. Ek kan my 'n lewe sonder Alida nie voorstel nie. Dit werk so in jou verhouding met die Here ook. Daar gaan routine kom, daar gaan tye kom wat dinge vir jou plat voel. En dan gaan jy sê, maar hier is drama in droomland, ek het iets verloor. Dit is nie meer dieselfde as wat het was nie. Soms is daar 'n dieper geestelike probleem wat het veroorsaak. Maar nie altyd nie. Kom ons gaan kyk 'n bietjie, wat kan dit wees? Is daar dalk 'n onderlinge hier in jou hart terug neiging na ou dinge toe wat verkeerd was, dalk na ou sonde toe, na ou gewoontes toe? Nie noodwendig nie, dit kan wees, maar in meeste kinders van die Here se lewe is dit nie so nie. Dit is net routine wat ingekom het. Is jou liefde vir jou God en jou geestelike familie dalk 'n bietjie besig om te taan? Ek dink nie so nie, vir kinders van die Here, hulle bly lief vir God. Soos ek nou gesê het, ek is nog steeds net so lief vir Alida en baie meer as dit in die begin. Maar daar dalk routine ingekom, die gewoonte van Christen wees is daar. Is jy dalk, hier is 'n belangrike een, gly jy dalk in jou geestelike dissipline? Ja, ek hou nou nie meer elke dag stilte tyd nie, nie tyd nie. Ja, ek sal miskien vanaand selfgroep toe gaan. Ons wil werklik die Here dien, dink ek nie so nie, maar dit kan gebeur. Daar is drama net in droomland. Dis dalk nie regtig drama nie. Daar is dalk wel 'n fout. Dan moet ons bid dat die Here vir ons help. En jy sê vir my, Pieter, wat jy hier sê maak vir my sin. Maar nogtans, daar krap iets. Iewers is iets nie meer lekker nie. Ek dien nie die Here mee soos ek het gedoen het nie. Na 3 jaar was dinge vir Petrus hulle ook seker maar so. En toe dit kom daar in goeie Afrikaans waar die tyer die teer slaan, toe, jy is mos een van sy volgelinge, Petrus, nie ek nie, ek ken hom nie, ek mag nooit gesien nie. En daar was drama in droomland. Het jy dalk op die plek gekom waar jy, soos Petrus nou, gefaal het? En wat moet ons dan doen?
Boedel oorgee? Opgee sê nee, dit werk nie. Nee! Moet nie opgee nie. Vra jouself nou, wat moet ek dan doen? Hoe kan ek op die plek kom wat ek aanhou groei? Hoe kan ek op die plek kom wat ek nader aan God beweeg? Hoor wat sê Handeling 1 vers 4 en 5. Dis nou, toe Jesus, toe hy nog met hulle saam was, het hy hulle bevel gegee, om nie van Jerusalem al weg te gaan nie, maar om te wacht op die belofte van die Vader, wat julle het hy gesê, van my gehoor het, want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lang na hierdie dag nie. Waar is jou Jerusalem vandag? Die plek waar jy na aan Jesus was, die plek waar jy hom leer ken het. Is dit al benodig dat jy het vergeet waar jou Jerusalem is, en jy moet al bietjie teruggaan en gaan wag, dat hy sy werk kan doen? Hierdie disciples was in Jerusalem, waar Jesus vir hulle die laaste dinge geleer het, waar hy dood is, waar hy weer opgestaan het, waar hy hulle gaan haal het, nadat hulle gaan visvang het, en teruggebring het. Ja, hulle het gaan visvang. Jesus moes vir Petrus hulle gaan haal by die meer van Galilea. Jesus moes vir Petrus help om oor homself te kom nadat hy God verloon het. En nou is hulle terug in Jerusalem, daar in die bokamer, waar hy vir hulle geleer het, waar hy die hele Johannes 14 tot 17 wysheid van God vir hulle uitgeleid, dat hulle begrip het van wat Godse plan is vir hulle lewens. Hulle is terug daar. Is dit al nodig dat jy moet teruggaan waar God met jou kan werk? En wacht. Nou hierdie is nie een passieve wacht nie. Dit is nie soos my ou uitdrukking soos een uil op een klei kan sit en ek wacht nie. Dit is nie soos een werker wat langs die pad wacht vir iemand om hom op te laai vir werk nie. Want hy sit nie daar. Hierdie is een ander wacht. Somtijds speel jy een speelietje, bordspeelietje. Wat gebeur? Iewerster kry jy daar die opdracht, gaan terug naar die begin toe. Is dit al nodig dat ons moet teruggaan naar die begin toe? Jakob moes al die pad van Syrië af terugtrek. Bethel toe, dat die Heere kan oorwerk in sy lewe. Waar is jou Jerusalem vandag, jou Bethel? Gaan terug. Ons begin stap die pad met God. Wacht, nou hoe wacht ons? So, weet julle hoe wacht een mens vir God? Hoor mooi, kom ons lees het weer. Bou jou leven op die geloof. Maak God deel van jou dagelikse leven. Pas discipline in jou leven toe. Leer om in sy kracht met dagelikse omstandighede te deel. Gee jou verlede oor aan God. Stel jouself oop vir hemelse prioriteite. Dit is hoe ons wacht. Dit is waar ons op die plek gaan kom wat God in ons levens kan werk, as daai ses dinge in ons levens is, as ons die Here toelaat om so in ons levens te werk. Bietjie verder aan, hoor wat beloof Jesus in vers 8 van Handelinge 1. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as die hele Judea en Samaria, tot aan die uiterste van die aarde. Wat sê vir hulle? Wacht, hierdie is wat ek vir julle beplan het. Handelinge 2, wat het gebeur? Hulle het gewag in gebed en smeking. En toe, hulle het gepleit, hulle het God se aangesig gesoek. Hulle was eendragtig by mekaar. Onthou, ek het nou gesê, nie elke op sy eie plek nie. Hulle was as 'n eenheid by mekaar. En God kom en hy vul hulle met sy Heilige Gees. Hy kom en hy gee vir hulle wat nodig is om inniger en dieper en nader aan hom te kom. Hy het vir hulle beloof, gaan lees Johannes 14 tot 17. Hy het vir hulle gesê, ek gaan die Gees vir julle gee. Ek gaan die Trooster vir julle gee. En jy sê dat vanoggend, dit, ek mis hierdie. Dan sê ek vanoggend vir jou, kom op die plek waar jy kan wag en wag op die manier wat Frank Moore vir ons geleer het. Is jou stilte tyd nie op datum nie? Dan is dat fout, dan moet jy plan sien. Is daar nie discipline in jou geestelike lewe nie? Dan is dat fout, dan moet jy plan sien. Stel jy jouself oop dat God kan werk, indien nie, dan is dat fout, dan moet jy plan sien. God gee sy gees in ons binneste vir die wat hom vra.
gaan wacht in jou Jerusalem. Die plek waar je na aan die Here was, waar hij begin het om in pad met jou te staan. Laat God toe om jou te leiden en jou te leren. Vraag hier vanochtend is, wil je niet vanochtend algeheel op God vertrouwen dat hij hier die werk in jou leven komt goed doen? Dat jy samen met hom kan begin stap en sê, Here, ek wil groei, ek wil onder u gesag lewe, ek wil in die juk trek wat u vir my beplan het, ek wil samen met u wees. Sal jy God toelaat om al die struikelblokke uit die pad uit te vee? Ons kom ons doen, dis wat mense ons doen. Jy kom en daar is een struikelblok, het sy of het sonde is, het sy of dit net iets is wat jou lewe, en jy gee dit vir God en hy ruim dit uit die weg. Wat doen ons? Gaan haal hom en sit ons hom terug. Mense staan met dom ding soms. Laat God toe om in jou leven te werk. Laat God toe om die Here en meester van jou leven te wees. Dan alleen kan ons onder gesag leven. Dan alleen het ons die vrijheid in Jezus Christus. Neem een doelgerigte, daadwerkelijke besluit om hier die pad met God te begin staan. Hierdie is nie herifering. Hierdie is een the buck stops here oomblik in jou leven. Waar jy vir die Here sê, tot hier toe Here, ek kan nie op myself staat maak nie, ek is nie op myself aangewese meer nie, ek het u nodig om alle beheer en alle gesag in my leven oor te neem. Ek wil die pad saam met u staan. Ons gaan nou een rukkie dier hierdie reeksie gaan, ek daag julle uit, begin vanochtend, sê Here, ek wil hierdie pad stap, ek wil hoor wat het Pieter te sê, wat u vir hom gegee die afgelope tyd, en leer my om innig en nabij aan Jesus te begin lewe. Sal julle doen? Ek daag julle uit, kom ons.